Welkom by ons video oor markblootstellingsstrategieë. Ons sal ondersoek hoe verskillende verspreidingsmetodes produkbeskikbaarheid en markbereik kan beïnvloed, met die fokus op intensiewe, selektiewe en eksklusiewe verspreidingstegnieke. Markblootstelling gaan daaroor om 'n produk aan verbruikers beskikbaar te stel. Die doel is om ideale blootstelling te bereik, wat toeganklikheid sonder oorversadiging verseker. Kom ons evalueer die vorme van markblootstelling: intensiewe, selektiewe en eksklusiewe verspreiding. Intensiewe verspreiding behels produkte verkoop deur talle groothandelaars en kleinhandelaars. Hierdie strategie maksimeer beskikbaarheid, wat dit ideaal maak vir geriefsprodukte waar verbruikers maklike toegang verwag. Selektief verspreidingsgebruike 'n beperkte aantal tussengangers, dikwels vir produkte wat meer verkooppoging benodig, soos elektronika. Dit balanseer markdekking met beheer oor produkaanbieding en verkoopspogings. Eksklusiewe verspreiding behels 'n enkele tussenganger in 'n geografiese gebied. Dit word gebruik vir spesialiteitsprodukte, wat produsente groter beheer oor pryse en diens bied, wat konsekwentheid en hoë diensvlakke verseker. Elke die verspreidingsmetode dien 'n unieke doel. Intensiewe verspreiding maksimeer beskikbaarheid, selektiewe verspreiding balanseer beskikbaarheid met beheer, en eksklusiewe verspreiding bied maksimum beheer ten koste van wye beskikbaarheid. Deur hierdie verspreidingsstrategieë te verstaan, help dit besighede om hul markblootstelling in lyn te bring met die aard van die produk en die behoeftes van die teikenmark, wat effektiewe bereik en kliëntetevredenheid verseker. Dankie vir die kyk. Ons hoop dat hierdie oorsig van markblootstellingsstrategieë jou help om ingeligte besluite te neem oor produkverspreiding en markbereik.